Assalamu alaykum en 'n hartlike welkom by Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag kuier ek in die kombuis saam met Insaaf Mohammed. Hallo julle. Luister, vandag kuier ek lekker hier in Bonteheuwel. Ja, in die Bontasman. En dit is mos hoe ons die storie ken hier. En ek gesels in die kombuis saam met Insaaf. Assalamu alaykum, Insaaf. Wa alaykum salam. Ek gaan nie eens vra hoe vaar nie, want ek kan sien die girl lyk te toe, né? Nou net so. Maar Insaaf, vertel gou vir my, wat gaan jy vir my maak? Alhoewel ek weet wat jy gaan maak, maar ons kykers weet nie wat jy gaan maak nie. So, hardloop gou vir ons deur en wat gaan jy doen? Okay, ek is nog gaan nou besig wees met 'n lemon meringue pie wat ek 'n resep gekry het van my Maragam. Oh, mashallah, mag Allah. En sy het vir my geleer hoe om die resep te maak. So ek gaan vandag vir die kykers wys hoe om die resep te maak van my Maragam af. So ons gaan eers te begin om die biscuits te crush. En dan die botter gaan in die biscuits om die base te kry. Goed. En dan gaan ons die eiers separate in 'n bakkie en dan kom die kondensmelk en die lemon juice op. En die is al net dit. Net die. Niks anders. Dis al ingredients wat ons Nou, kyk hier, ek wil nou nie jou goed nou opmors hier om jou eiers te kraak en dan gaan die wit nou in die geel en vice versa nie. So ek los maar daai vir haar. So ek gaan my nou gou besig hou hier met die biscuits, né? So Insaaf, doen gou vir my die eiers terwyl ek gou vir my besig hou. Moet ek al die eiers nou sommer sit? Yes, laat ek sien sommer, want kyk jy man, ek moet altyd sê, as ek hoor van 'n eier wat moet geskei word, né, as ek sommer bang, want ek lyk sien mense so goeders opmors. Ja, as dit my eie goed is in die kombuis, then I don't mind. Ek kan dit opmors, but dis Dis mos nou hoe iemand julle mos nou anders. julle goeders ken, so ja. So ek gaan dit maar vir julle. Maar nou Insaaf, as ek nou gou mag vra, wat is dit wat u doen deur die dag sin so aan? Ek is 'n huisvrou nou. Ek het onlangs as ek geretrench van my werk af. Ek het gewerk vir Game vir 20 jaar. Oh, alright. En nou is ek geretrench. En nou sit ek by die huis. Goed. Maar op die oomblik doen ek my eie ding nou by die O, huis. lekker, lekker. Ah, en ek hoor die storie van daar was koeke gebak. Vertel gou dan. Ja, ek het eerste koeke gemaak vir weddings, vir birthdays en so aan. Maar as gevolg van 'n knie injury kan ek nou nie meer die bakkery doen nie, want ek kan nie lank op my bene staan nie. So die knieoperasie het my 'n hele setback gegee. En nou, ek wil nou nie dinge sê nie, maar nou, hoe is die knie nou? Hoe voel die knie nou? As dit so koud, as dit so reën, dan is die knie verskriklik. Hy pla my verskriklik, hy pyn, ja. Okay. En gebruik jy daarom enige pille, tipe van goeders om pyn te hou? Ek gebruik 'n Mybulin. Ek weet nie of jy al gehoor het van die Mybulin pynpille nie. Hy is 'n perfekte pynpil. Okay, so ons gaan nog gou goeders omruil hier, want ek wil hê sy moet nou goed skei en nou kan sy maar ingaan met die. So sê gou vir my, wat doen ek nou verder gou hier met die twee wat geskei is? Die gaat ons nou een kant te sit, die gaat ons nou ophoop as die lemon meringue uit die oond uit kom. En dan gaan die wit bo-op. Bo-op. Die is mos nou die eiergeel. Gaan saam met die kondensmelk en die lemon juice. Okay, en dan word hy net gemeng. Dan word hy net gemeng, ja. Alright. Nou terwyl Insaaf gou daar aangaan, gaan ek vir my hier besig hou. Maar kyk jy julle, ek wil gou vir julle wys man. Julle ken mos die grawe wat ons, mos die groot grawe, né? Wat ons mos kry en wat ons het om ons nou die gras of wat ook al te spit. Kyk hier man, 'n mens kry dit nou glad in die lepels. Ek was so verstom toe ek inkom by die huis en ek sien dit, toe dog ek, wag, ek moet nou spesifiek vir julle nou die wys. 'n Lepel in 'n graafstorie. Hy genade, wat maak die mense nie alles hè? Super amazing. Alright, nou suurlemoen, hoeveel suurlemoen is die? Ons gaan die suurlemoen laaste ingooi. Laaste. Wat dan bied dat sy is weer voorbarig. Ja, sy gaan nou weer die arme vrou. So goed is nou jou wat jy mekaar maak hier so. Kan julle nou sien? Nou kan julle. Hy maak net so 'n bietjie geraas, so ons los hom maar gou. There you go. Ooh, kyk hoe lekker kom die kondensmelk in het uit. Net 'n gaatjie in en hy borrel sommer oor. Ooh, kan julle nog onthou die storie van die kondensmelk? Hè? Hoe het ons ander dag kondensmelk geëet? Uit die Uit die blikkie uit, né? Ja, Uit die of op blikkie die uit. brood. En daai tyd het die ou mense gesê die kinders kan nie kondensmelk kry nie. Kondensmelk. En ek wil nou nie lelik klink nie, né? Nou mens kry nou vandag nog kondensmelk. Maar ek weet nie, alles verander sodat die smake ewens van die goeders vir my al hoe flouer raak. Ek mag miskien verkeerd is, vir jou mag kondensmelk nog proe soos kondensmelk, maar vir my, ek weet nie so mooi nie. So ja. Ek gooi alles in. Alles in, ja. En there you go. Nou, met hom net toe maar. Jo. En kyk jy nou, maak sy mos nou vir mamma mos hy koppie tee, né? En sy weet mos nou mamma en pappa wil daai vier warme tee gehad het. Hulle soek nie afgekoelde goedes nie. Nooit. Vier warm. Het moet vier warm wees, maar dan drink hulle tog wanneer dit koud is. Het koel in elk geval koel het af. Reg, hoe gaan ons beter as maar. Hulle koel in elk geval af. Okay. Sit ons die So mixer bietjie nou vas. beweeg. Ons beweeg hom net so 'n bietjie in die rondte. There you go. Kyk ons net gou weer. So bietjie, net so bietjie. Nou, kan ek hom roer met 'n lepel of word hy geroer met wat ook al nou? Okay, met 'n Met spatula. spatula. Okay, nou, Insaaf, voor ons gou-gou gaan vir 'n breek. Mis u dan nou nie die storie nou van die bakkery, van die koeke en so nie? Ek mis dit verskriklik baie. Maar ek sal bak as iemand van my vra om 'n koekie te maak. Dan sal ek bak, ja. Oh. Maar ek gaan dit nie doen vir 'n living nie. Ai, ai, joh. Ai, ai, joh. Nee, maar soos hulle amper sal sê, 'n mens se passie gaan mos nie net sommer uit nie. Dit sal nooit Dit sal weggaan nooit nie. weggaan nie. Wat is my passie? Sê julle gou, wat is my passie? Ek weet nie of ek 'n passie het nie. Julle weet mos nou, ek ken wel by my al. So wat nou? Moet hy nou nog gedoen? Moet hy gedoen word, hy weet nie, die ding skop nou vas. Skop hy vas. Ons gaan Nou nou. kan julle sien. Goedes werk altyd 100% reg. Maar wanneer sy hulle die nodigste het om te werk, né? Dan wil hy nou Dan wil niks hy nou doen. nie werk nie. Vra ewens vir Uncle Mark. Elke week sit Uncle Mark op, maar dan kom maar 'n dag wat die een van die kameras sy goedes wil werk nie. En dan Shush! Don't tell him my secret. Nou net so, julle ken mos nou daai storie. Maar in elk geval, bly julle gou ingeskakel. Ons is nou weer terug. Welkom terug, julle. Ek gesels nog steeds saam met Insaaf in die kombuis en ek kan vir julle sê Insaaf maak vir my 'n lemon meringue. En nie net enige lemon meringue nie, sy maak mamma se lemon meringue. Julle weet mos mamma, hulle het hulle stories geken. So ja, Insaaf doen dit vandag vir my. Insaaf, so die biscuits is nou klaar gedoen. Ons het die botter, eiers en goeders is geskei. Suurlemoen, kondensmelk is ook in. Waarmee hou jy vir jou besig of wat gaan nou verder gebeur? Ek gaan nou die botter wat ek klaar gesmelt het in die microwave gaan ek Hoeveel nou- botter? Is 'n 3/4 stukkie botter. Goed, Gaan okay. ek nou in die biscuits inmeng Ja. om hom 'n firm te gee om hom in die plaatjie te sit. Okay, om vir hom te druk. Te druk in die Onderlaag. plaatjie, yes. Okay. So ek roer nou gou-gou nou hier. En die roer is mos nou min of meer okay hier. Ja, dan gaan die lemon juice mos nou in bietjie vir bietjie tot smaak. Ah, nou sê gou, kyk hier julle. Julle ken mos die bekers, maar is mos gewoonlik die groot bekers, né? Hier sien ek Insaaf het sommer die kleintjie. Ja, ek sien hier vandag goeders wat ek nog nooit gesien het nie. So ek moet vir julle sê, die is vir my te oulik. Nou Insaaf, hier het ons nou 'n halwe Halwe koppie. Maar jy sê ek moet nie alles gelyk in gooi nie. So waar gaan ek gooi? Ons gaan nog gooi tot by die By die 3. 3. Okay, daai is die 3/4. Dit is die 3/4. Okay, so nou moet ons ons roer en dan ons proe roer hom nou ons. weer en dan proe ons hom nou of hy nou suur of nog te soet is. Okay. Alright. Ons gaan maar aan, ons gaan maar aan. Maar kyk hier as die suurigheid dan nie. Ek gaan Die deel van die lemon meringue, maar baie mense lyk dit mos nou nie baie suur nie. Oh, okay. Alright. So as hy nog te soet, Ja, hy is nog vir my. is hy nog te soet. Okay, so hoeveel nou So nog? nou Nog so gaan klein ons bietjie. tot By die twee, Ja, by die alright. twee. Okay, daar is by die twee. So ek dink hy sal okay wees tot op die twee. Nee, maar ek moet nogal sê ek weet nie van ander mense nie, maar ek hou van die suurigheid. Ja, Ek want hou ons van kan hom nie te suurigheid. soet maak nie vir die suikermense. Jong, ek sê altyd die wat suiker het, gooi vir hulle met sout, man. Gooi vir hulle net met sout en klaar. Ons doen nou weer een keer. Ek dink nog so 'n bietjie. Nou, waar sal ons gaan tot net so die helfte? Yes. Die helfte van twee. Yes. Right, ek dink hy sal reg wees so. There you go. Ja, ek sê aan mense wat sy kind gooi hulle net met sout, man. Hulle sal reg wees daar. Dan kom die suiker weer af van die skrik. Verstaan jy nou so nou? O, jirre, julle, ek praat weer allerlei nonsens. Maar in elk geval, Insaaf, sy het nog gepraat van koeke wat sy gemaak het. Wat se tipe koeke het sy gemaak? Ek het vir my ex-boss het ek 'n koek gemaak en hy was lief om te rook. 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 Want elke keer dan gaan hy gou uit, hy gaan gou 'n smoke break hê. Toe het ek vir hom gesurprise met 'n koek wat lyk soos 'n sigaret. Die ashtray wat hy die sigaret insit en die as van die sigaret met die sigaretboksie daarby. Serious? Serious. En nou, hoe doen sy nou dit? Het sy nou 'n template dalk of something of hoe? Alles in die kop. Alles in die kop. So dis 'n slim kop. Yes. Slim kop. Ons werk van die kop af. Wow. En het sy enige opleidings en goedes gehad om dit te kan doen? Niks soos dit nie. Ek het nie gegaan vir training en niks nie, dit het net gekom van self. Wel, dan moet ek sê dit dis 'n skill, né? Want jy weet mos, 'n mens kan nie net enige iets doen nie. Jy moet mos weet hoe om 'n ding te kan doen. So, julle weet mos nou al ek is nie 'n bakster nie, maar ek kan bak. Nou as ek nie eens lus het vir bakkie, hoe gaan ek nog lus het om allerlei goedes te doen? Maar nou was dit nie baie werkie. Dit is baie werk, want elke ding moet perfek tot detail gedoen word. So om daai perfekte ding te kry, moet jy detail to perfection. I can imagine. En dan het sy nog al het sy dan help gehad. My kinders het vir my so gehelp, maar ek ken mos kinders. Hulle gaan nie heeltyd nou daar by mami staan en help nie, dan hardloop hulle weg. Dan is ek maar op my eie mos nou dan. En dan moet ek maar nou self. Nou kyk hier nou kom 'n ernstige vraag. Nou daai was jou passie gewees, maar ongelukkig toe het jy nou 'n knie. knieprobleem. Nou is jy nie meer op die koeke nie. Hoe voel dit vir jou nou om te dink daai was jou passie en jy is nie nou meer op dit nie? Maar soos die spreekwoord altyd sê, moenie gaan slap lê nie. Staan weer op en gaan net voort. Gaan net aan. Okay. Net aan. Nou hier's nou 'n ding. So Insaaf is nou een van daai mense wat vir jou kan inspireer. Haar knie het nou vir haar probleem gegee, maar dit het dan nou nie vir haar laat val nie. So Insaaf, so net so gou kortliks. Sy het nou iets in mind. Waarmee gaan jy nou vir jou besig hou? Ek is nou besig om met T-shirt printing en vinyl printing. So ek weet nie of die mense al gehoor het van die nuwe ding wat nou die ronde doen nie op TikTokie, wat jy jou party boxies of party packets kan personalize. Okay, nou vir my wat nou nie al die goedes ken nie. Ons praat van personalized. Waarvan praat ons? Soos ek kan u gesig op 'n chocolate sit. Ek kan u gesig op 'n drinkbottel of 'n waterbottel sit en ek kan u gesig op die party packet sit. Even as dit nou sê 'n Barbie theme is, dan doen ek alles volgens die Barbie. So. Is amazing om te sien wat 'n mens deesdae Alles kan kan doen, doen. né? En ek dink ook dat, kyk, COVID was nou 'n bad story, maar COVID was ook 'n goeie storie. Want daar's baie mense wat eintlik baie dinge geleer het en gedoen het Doen het. deur COVID. Dit is, ja. Wat hulle miskien nie gedink het hulle kan doen nie, maar kyk net wat hulle vandag kan doen. Definitief. Wow. Wel, ek moet vir julle sê, bly net gou ingeskakel. Ons is nou weer terug. So wanneer ons terugkom, gaan Insaaf vir ons die hele lemon meringue bymekaar sit. Welkom terug, julle. Luister. Julle het nou gehoor die koekstorie goeters van Insaaf, né? En ek kan vir julle sê, vir my klink dit mind-blowing. Wat nou nie al daai goeters ken en verstaan nie. Ek kan net imagine wat moet deur haar kop gaan as sy al daai goeters moes gedoen het. Maar in elk geval, so vandag maak sy vir my mamma se lemon meringue. Nou Insaaf, biscuits en goedjies is nou mooi gepres en alles de lot. Wat gaan nou verder gebeur hier? Nou gaan ons die vulling wat sis mos nog van die kondensmelk Kondensmelk. en die eiergeel en die lemon juice. Gaan ons nou daai in die biscuit gooi en dan gaan hy oond toe vir 10 Okay. minute. Nou doen vir my daai en dan gaan ek maar gou vir jou Die daai nou opklip. besig hou hier. Kyk hier julle, nou wil ek gou vir julle wys. Kyk hierso. Ek was nou so beïndruk toe ek die ding op die tafel sien. Die ding word glad gecharge en you name it. So instead van die wit een wat ons nou almal ken en sien, sien ek nou weer 'n different ding. O, en julle ken van my. Ek en nuwe goedes is nie vriende nie. So ek gaan nou my luck try nou hier nou, né, om te begin hier. Maar ek moet nou net nie weer vir ons almal nat spuit. Maar kom ons doen. Okay, Insaaf gou, waar druk ek? Die Dis daar. Net daar. En hy het 'n setting, laat Hy het ek 'n sien. setting, ja. Ja, hy het 'n setting. So kom ons kyk. Okay, there you go. Okay, ons gooi gewoon na die grotere bak toe. Wanneer, wat is nou die? Nee, gooi Wanneer hy nou reg kom, net hom oorgooi. Ja. Want dit is die bakkie te klein. There you go. Okay, so jy kan hom net aansit en los en dan gaan dan beweeg hy maar. Dan gaan ek gou vir hom in die So hy gaan nou oontoe vir hoe lank? 10 minute. 10 minute. En as hy nou uitkom en hy's klaar, dan gaan die wit nou net daar bo op. Alright. Nou Insaaf, enige iets gaan, wat gaan bo op die wit van die eiergeel? Niks. Okay. Alright. Okay. Maar kom ek sê nou, ek is nou as prins, nou wil ek miskien nou a kind of a chocolate, sprinkles, wat ook al oorgooi. Dan gaan daai die taste van die lemon meringue spoil. Alright. Okay. Alright. Oeh, sit nou weer vir my. 'n bietjie op. Moet ek die spiek op? Daar. Gaan maar aan, Kubai. Julle weet, julle ken nou allemaal my, ja. Ek sal begin met 'n ding wat ek nie ken nie, maar op die ou en nou gee ek hom maar nou vir die mense wat hulle ken daar. Kyk hier, man. Nou, ek kan nou net vir julle mos nou lus maak nou met die kondens nie. Amazing. Kyk hier, Insaaf, en dan op die ou en as ons die kondensmelk gehad het, hè, en het ons suiker op die brood gegooi. Ja, dit is suikerwater in Het ons brood. suikerwater. Nou sien, as ek kan vir julle sê, dis, en ek sê dit elke dag, vandag moet ons mag miskien weet waarna toe ons op pad is, né? Maar ons moet nooit vergeet waar vandaan ons kom. Ons kom hier. Definitief nie. En ek kan vir julle sê, vir 'n kind wat groot geword het sonder ouers, wat min of meer maar elke hoekie en draaitjie moes beklei het om 'n pad oop te breek en baie dinge moes deurgemaak het, kan ek vir julle sê, ek het daarom uitgekom waar, hoe sal ek nou sê, waar ek myself kan verdedig. There you go. There you go. So vandag kan ek my bietjie self verdedig, so as iemand hom nie weet hoe om met my te praat nie, dan gaan ek jou op jou plek sit. Gaan nie onbeskof wees nie, want as ek onbeskofte mens, definitely not. Maar as jy nie weet hoe om met my te praat nie, Insaaf, Definitief. dan gaan ek vir jou sê, luister, ek gaan speel in jou wit sand, hoor. En onthou, vandag se kinders het nie 'n respek vir groot mense nie. Hulle weet nie hoe om met groot mense te gesels vandag nie. En ek sê dit elke dag. Ek mag miskien van kleins af nie met ouers groot geword het nie. Was baie geabused as 'n kind, as 'n youth, as 'n jong dame. But I will be damned as ek gaan mense toelaat om vir my te abuse nou wat ek 'n ouma is. So ek is sorry vir jou. Sy sal op jou bek kry, ek sê vir jou. Ek daar sê eier wat ook nog. En daar is die eier wat klaar. Nou, So bak ons sodra hy nog, daar uitkom, uit die oond uit. gaan hy op en dan gaan hy weer Weer oond in die toe. oond toe, ja. Weer in Net die om oond. hy bruin effek Okay. te kry op die wit. Alright. So okay, bly julle gou ingeskakel. Wanneer hy gou in die oond kom, sit sy daai op. Dan gaan sy net vir julle wys hoe sy dit opsit. Dan gaan hy weer terug oond toe en dan gaan ons sommer vir jou lekker proe. Okay, nou Insaaf, daar is hy nou klaar lekker gemaak uit die oond uit. Kyk hier, ek gaan nou O, hy gaan val, hy gaan val. Ah, moenie dit doen. Ek weet wat jy nou al gedoen het. Ek wil hom mos nou onderste bo gehou het, man. You know? Hy sal gewoon onderste op my kop, Op die ja. Okay, nou Insaaf, haal vir my uit, sit vir my op en dan gaan ek jou niks verder help nie. Ek wil nou gaan vir jou los met die laat sy myself nou gou doen hier en wat ook al. Kyk hier, ek wil nou net vir julle sê ek kuier vandag in die Bonteheuwel, né? In die Bontas. Awe my ma se kinders. Ja, ek ken haar storie, ek ken haar storie, moenie so wees nie. Ek ken haar storie. Alright, nou Insaaf, as hy nou lekker op is, maak sy ook die puntjies goedjies of hoe, want ek sien baie mense doen daai. Maak die punt goedes. Yes. Huh? So om die puntjies te kry, moet jy hom nou net so op 'n wengels. Ah. Tot jy nou voel okay, nee. Right, die Hy is puntjies alright. is nou even away. Ja. Okay. Dan gaat hy nou net weer oond toe. En ek weet nie wie gaat hom nou nie oond sit nie. Maar kyk gou hier, ek het nog gesien sy het die biscuits het sy gekras, né? Maar as ek nou die hele biscuits nou net wil vat en onderin pak en miskien 'n halwes nou om die kante, kan ek dit ook doen? Ek kan dit doen, maar ek het dit nog nie so gedoen nie. Ek Is is dit? gewoond aan die kras. Aan die kras En almal ene. doen hom ons nou so met die kras. Goed, okay. Alright. So nou gaan hy net En weer in die in oond. die oond in, ja. En nou hoe lank bly hy dan in die oond? Net tot die wit nou 'n lekker bruin effek kry. En dan kom hy weer uit. So hy gaat En nie dan meer is hy klaar. reg. Dan is hy klaar. Okay. Nou kan julle nou sien. Nou net so. Sy sit hom in die oond. As hy uitkom, kan ek julle net lus maak. Nou ja, het julle nog gesien hoe lekker lyk die vrou se lemon meringue? Ek weet daarmee eens of ek nou moet proe nie, want dit lyk so grand dat ek hom nou nie eens wil deurmekaar maak nie. Dit kan ek nog vir julle straight sê. Maar ek gaan nou baie sprus wees. En self gee 'n stukkie nou. Laat ek nog gou proe. Kyk hier, julle het mos nog gesien ons het nou gekyk nou hoe suur of hoe soet dit is, né? Nou en self sê ons moet nou oppas vir die mense met suiker. Nou ek is niks ge-worry met mense met suiker. Ek sê weer ek gooi vir hulle met sout. Ek is nie ge-worry hoeveel suiker hulle het nie. Laat ek gou proe iets, hè. Laat ek. Okay. Ek sien nogal hoe change sy nogal die bordjies hier so, maar okay, is alright. Maar ek is nou nog altyd beïndruk nou met die Die teelepels. Met die teelepels. 'n Graaf, vierkantig. En daai is ook mos 'n graaf, maar wat se graaf is daai? Ek weet dis twee verskillende grawe. Maar ons ken mos maar die meester uit die graaf, né? So hulle maak nog glad nou die grawe nou In in lepels. lepels. Nou sien julle, daarom lyk die grond van die biscuits nou so, want is die graaf nou wat hom nou so omgedol het. Maar kom ons doen gou die proef weer. O, jee, wag, laat ek sien. En so, die mense gaan nou weer sê, Abida, sy praat net nonsens. Maar ek kan vir julle sê, het lyk absolutely amazing, né? Sjoe. Meneer van my sit en aankyk hier. Ja. As hy nou 'n suurerige mens is, nou wat hou van suurigheid, dan is die mos nou absolutely amazing. Divine. I just love it. Kan nie vir beter gevra het nie. Want kyk, ek hou van my suurlemoentee. En ek hou van elke oggend as ek wakker geword het en ek gaan afkom huis toe, ek moet my kookwater drink met my suurlemoen in. Want dis die perfekte solusie. Okay, is nog nie hele perfekte solusie vir 'n oggend nou as jy nou wakker geword het nie. Maar okay, ek weet wat sy bedoel, die suurlemoen is aan. So is hy divine. Wil jy ophou nie? Ek is nou nie 'n soet tante en julle weet nou daai nie. Maar nou en dan moet 'n mens jou mos nou bederf. En nou vandag sien ek nou hier lekker. Hoe bederf Insaaf nou vir my met 'n lekker stukkie soet iets hierso. En as hy nog al vir my lekker koue koppie koffie ook gemaak. Wat se koffie is dit? Cappuccino. Ons is by cappuccinos. Abida, sy word weer lekker bederf en ek kan vir jou sê, is absolutely amazing en ek vergeet mos die mense wat mos nou vir my bederf het. So ek weet waar sy bly. As moet nog nie ver van my af is, so ek gaan weer 'n draai kom maak, maar ek kan vir julle sê mense, julle weet mos ons het altyd gehoor in die agtergrond, né? So ek, Uncle Mark, Boeta Ibrahim en die gehoor, ons gaan vir jou nou nog verder lekker proe. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Insaaf Mohammed. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir 'n man met die naam van Nadim Bakker.